Nou 'n groot nadeel wat baie blokkade bring, is omdat ons die woord God daar geskep het as mens om iets te verstaan en het ons hom 'n persoon gemaak. En soos ek sê, baie keer die Bybel sê, maar hy het ons na sy beeld en sy gelykenis gemaak. Maar ongelukkig, wie wat het oor die jare gebeur? Die mens het God na hulle beeld, na hulle verstaan, na hulle persepsies geskep. En hoekom sê ek so? Wie wat ons hoor, of ek het baie in die kerk gehoor, hierdie God is onvoorwaardelike liefde. Maar weet wat? As ek die volgende hoor, dan is dit moord en straf wat hy toelaat en 'n hel, hy judge en dit. Maar onvoorwaardelike liefde kan nie daar gaan nie. Maar jy sien, dit is die mens wat dit geskep het. Dis hoekom as ek iets mooi doen, het ek hom tevrede gestel. Is dit fantasties. As ek iets nie doen nie of iets verkeerd doen, maak ek hom hartseer. En so het ons God geskape na ons beeld as 'n emosionele speelbal van ons emosies en sy dag word deur ons emosies bepaal. Dit is mos nonsens daai.